Welkom by die Get Up and Go Show, moontlik gemaak deur Averbachs Bloemfontein hier in Van Verherrelaan in 'n Langenhovenpark. Op die kop 8:00 hier op Mielie FM. Kom ons gaan kyk na ons Wise Man Once Said vir vandag. En dit kom van Catherine Pulsifer af. En sy het gesê, "When looking for wise words, the best one often comes from our elders." Nou, altyd lekker om gaste saam met my in die ateljee te hê en ek het vir Seef Serfontein al van CPI. Goeiemôre, welkom by Mielie FM. Môre, môre, dankie om hier te wees. Lekker vir my om hier by julle te wees. Seef, vertel ons 'n bietjie, wie is CPI? So ons is 'n maatskappy wat in Bloemfontein gestig is. Ons is nogal nasionaal wyd. Ons is in Kaapstad, ons is in PE, ons is in Oos-London, Johannesburg, Durban. Ons is reg oor. Ons probeer die mense uithelp met hulle dingetjies van werkskontrakte reg deur na HR, payroll, jy weet, al die dinge wat 'n ou mee sukkel, wat hy nie wil doen nie. Kom ons brei 'n bietjie meer uit oor julle dienste. Wat bied julle vir julle verbruikers? So ons help uit met die mense se werkskontrakte. As 'n ou 'n probleem met 'n werkskontrak, regdeur payroll, HR, labor, as 'n ou iemand soek van huishulp regdeur van 'n tuinwerker na huidige werkers, van trokdrywers, ons het 'n groot maat in dit, van casual werkers, van slaghuise, kode 14 drywers, kode 10 drywers, as 'n ou 10 werkers nodig het vir die dag, help ons jou uit met dit. Met jou huidige werkers help ons jou uit met dit. Ons hanteer die hele payroll gedeelte daarvan. Ons betaal jou UIF oor, ons betaal jou skills development oor. Ons is verantwoordelik vir hulle payslips, ons is verantwoordelik vir hulle skills development, soos ek gesê het. As daar beserings aan dienste is, hanteer ons dit. Die mense is maar ons verantwoordelikheid. So die kliënte se moeite probeer ons bietjie spaar. Dan kyk ons of ons nie hulle die gedeelte wat hulle nie wil doen nie en 'n bietjie kan fokus op die besigheid. So hanteer ons bietjie dit sodat ons daai druk van hulle skouers afhaal. En natuurlik, veral in die omstandighede vandag, daar's soveel regulasies en reëls. Julle is nie net daar vir die beskerming van die werkers nie, maar ook vir die besigheid. 100%, 100%. Nee, ons kyk hoe ons die ou se gemaklikheid kan nakom. So ons probeer om help om te kyk waar ons hom dit kan vergemaklik, kan ek al sê. As daar 'n luisteraar daar buitekant is wat julle dienste nodig het, waar kry hulle vir julle in die hande? So hulle kan vir my kollega Renier Cronje kontak. My nommer is 0715286181 en dan my kollega, asseblief, julle kan hom ook skakel, is 0764019578. Ons is enigtyd beskikbaar om ons te bel, al is dit net om te hoor hoe werk 'n werkskontrak, het jou huishulp 'n werkskontrak? Met jou huidige werkers by 'n werksplek, werkskontrakte, is dit in plek, word hulle UIF reg oorbetaal? Julle kan ons bel, ons kan julle net advies gee. Ons het ook 'n verskriklik lekker ding wat die ouens like. Ons doen besigheid met Pick n Pay, met Spar en al daai plekke waar ons help met 'n krediet op die payroll. So as 'n ou 'n groot payroll het, dan dra ons hom vir 7, 14 of 21 dae, kan ons hom dra op die payroll en ons kan hom help daarmee, jy weet, help bietjie by die cash flow en goedjies en dan dra ons die payroll na ons al die werkers betaal het, hang af van sy keuse, het hy 7, 14 of 21 dae om ons terug te betaal. So ons kan hom help met al daai dinge. Dit is die ouens like dit kwai. So ons kyk hoe kan ons maak om 'n kliënt goed te bevoordeel in sy spasie. Sewe belangrike ding, en dis met 'n paar van my vriende dit al gebeur. Jy praat van jou huiswerker. Niemand dink daaraan om 'n werkskontrak vir hulle te gee nie. Maar as jy ooit vee, dan kan jy in groot moeilikheid trap. Ja, jy kan. Jy kan. En ou wil nie in moeilikheid trap net oor huishulp nie. So ou kyk maar waar dat ou maar die goedjies in plek kry van die begin af. Al begin dit by jou huisbediende, huishulp. So ou kyk maar waar van jou huidige werkers regdeur. So ou praat try maar mooi mooi die goed in plek kry. Dis CPI, Seef Serfontein. Ons gaan daai nommer vir julle plaas op al ons sosiale medias. Ek sê vir jou baie dankie dat jy draai kom maak het hier by ons vandag. So ek 'n bietjie meer kom vertel het van CPI en ek hoop jy het 'n fantastiese donderdag verder. Hoorie, baie baie dankie vir die tyd en die moeite. Ek waardeer dit verskriklik baie. Net 'n plesier. Dankie, hoor. Bly ingeskakel op Mielie FM. Dis kos vir jou ore.